Welkom by Nader Volle Evangelie Kerk. Waar mense soos jy nader groei. Ons bestaan om die mense om ons met die nabyheid van God in ons te beïnvloed. Ons het so die laaste 2 sondae so 'n bietjie gekyk na Johannes 17 en hier van Johannes 14 af gesels Jesus met sy disippels nadat hulle die Pasga geëet het en hy hulle voete gewas het, sit hy met hulle in gesels. Op die pad na die tuin van Getsemane stap hy met hulle in gesels. Hy vertel vir hulle in Johannes 14 hoe hy weggaan, maar hoe hulle nie bekommerd moet wees nie, want hy gaan vir hulle 'n plek voorberei, want in die huis van sy Vader is daar baie plek. En hy vertel vir hulle van die trooster wat sal kom, wat hulle sal kom leer en lei. In hoofstuk 15 vertel hy van hulle, van hoe hy die loot, die wingerd is en hulle die loot, en hoe ons, wanneer ons in hom bly, baie vrug sal dra, en hoe hy die Heilige Gees sal stuur om ons te help. En dan in hoofstuk 16 praat hy weer oor 'n paar laaste dinge wat belangrik is met sy disippels, en hy praat weer met hulle en hy sê, ek sal vir julle die trooster stuur. Die Heilige Gees sal kom en hy sal julle in al die waarheid lei. Op hierdie stadium het hulle nou van die boventrek gestap tot by die tuin van Getsemane, en hy het in die tuin van Getsemane in Getsemane bid Jesus vir sy disippels wat my en jou insluit. En dit lees ons, hierdie gebed lees ons in Johannes 17. Ek hou so daarvan dat ons die gebed in Matteus 6 die Onse Vader noem in Afrikaans. Engelse mense noem hom the Lord's Prayer. Nou wil ek eintlik vir jou sê, that was the prayer the Lord taught us. This is the Lord's Prayer. Hierdie is die gebed wat Jesus vir my en vir jou gebid het. Nou kom ons recap net, vers 1 sê, Jesus het met sy Vader gepraat en hy het gesê, Here, Vader, die uur het gekom. Waarvan het hy gepraat? Jesus het geweet dat hy nou gaan sterf. Dat hy, nadat hy hier gebid het hy geweet dat hy verraai gaan word, dat hy ter dood veroordeel gaan word en dat hy aan die kruis gaan sterf. Hy het geweet wat gaan gebeur in die volgende dag in sy lewe op aarde. En in hierdie wete van wat met hom gebeur, bid hy vir sy disippels. Nee, wat sou ek gedoen het as ek weet daar's een dag oor? Ek het een dag oor, ek het nuus gekry, môre is my laaste dag hier. Wat sou ek doen? Hoe sou ek leef? Wat sou ek anders doen vandag? En as ek dink, dan dink ek sal verseker gaan golf speel vanmiddag, net om seker te maak, ek kry die laaste ronde in voor môre is. Alhoewel, as ek nou so 'n bietjie mooi daaroor dink, my golf die laaste ruk, sal my dalk net negatief maak die laaste dag van my lewe. So, ek gaan liewers nie golf speel nie. Ek sal tyd met my vrou en kinders spandeer, of ek sal... Jesus besluit, ek het een dag oor, en dit wat ek nou gaan doen, is die belangrikste. Ek gaan vir my disippels bid. Hy bid in hoofstuk 17 en vers 3 sê hy, en dit is die ewige lewe. Hy sê, die wat U my gegee het ek die ewige lewe gegee. Vers 3 sê hy, en dit is die ewige lewe, dat hulle U ken. Jesus maak dit baie duidelik, dat dit vir my en jou belangrik is, om God die Vader te ken. Die enige, waaragtige God en Jesus Christus wat U gestuur het. Onthou daai stukkie, Jesus Christus wat U gestuur het. Jesus bid tot die Vader en hy sê, Here, ek het hierdie mense, hierdie disippels bymekaar gemaak. Eintlik het U hulle vir my gegee. Ek het gedoen wat ek moes doen, sodat hulle die ewige lewe kan hê. Hier is die ewige lewe, dat hulle U ken. Die waaragtige, ewige God en Jesus Christus wat U gestuur het. Die ewige lewe is nie net 'n plek iewers eendag nie. Die ewige lewe is om hom te ken. Die enigste manier hoe ek en jy verseker dat ons daardie plek iewers eendag, die ewigheid saam met hom deurbring, is om hom nou te leer ken. En daarom wil ek jou vanoggend net vir 'n oomblik hier vra, ken jy hom? Want hierdie ken praat van 'n intieme verhouding van verbintenis. En wat vanoggend vir jou sê, die kruis van Jesus het vir die mensdom die geleentheid kom bied om God te leer ken. Want ek en jy kan in 'n verhouding met hom leef.
ken, is om uit te vind wie hy is, om te besef wat hy vir my en jou gedoen het, en dit sal my en jou hele manier van lewe verander. Om hom te ken is 'n reaksie op wie hy is en wat hy vir my en jou gedoen het. As ek iemand ken, en ek weet, ek het nou net gesê, ek sal liewers nie gaan golf speel op my laaste dag nie, as ek iemand ken wat my kan help, my golf verbeter, dan gaan ek tog na daardie persoon toe gaan en sê, help my. Nie omdat ek wil die $1 miljoen by Netbank gaan speel nie, net dat ek nie $1 miljoen aan balle spandeer nie. Help my net my golf beter maak, sodat ek minder balletjies wegslaan. Maar wanneer ek iemand ken, ek gaan nie vir enige ou vra om my te help nie, want ek ken nie die ou so goed om te weet nie. Om God te ken, gaan by my 'n reaksie bring. Hy sê, om hom te ken is die ewige lewe. Miskien moet ek net hier stop vanoggend en vir jou dit vra. Ken jy hom? Ken jy God die Vader? Ken jy die God wat die hemel en die aarde gemaak het? Het jy 'n verhouding met hom? Praat jy met hom? Hoor jy wanneer hy met jou praat? Lees jy die boek wat hy vir jou geskryf het? Het jy 'n verhouding met hom? Hy sê dat hulle u ken en Jesus Christus wat u gestuur het. Jy sien, om die een te ken is om die ander een te ken. Jesus sê vir sy disippels, ek het gekom om hulle ewige lewe te gee. Die ewige lewe is dat hulle u ken en dat hulle Jesus Christus wat u gestuur het ken. Maar Jesus het dit baie duidelik gemaak in Johannes 14 in vers 9 toe hy gesê vir Filippus sê, as jy my gesien het, het jy hom gesien, en as jy hom gesien het, het jy my gesien. Baie belangrik om te besef dat Jesus sê, as jy my gesien het, het jy die Vader gesien. Ons is een. En hier die eerste, belangrikste aspek van hierdie gebed van Jesus, en hierdie woorde wat hy sê om hom te ken, want vanoggend wil ek met jou gesels oor die feit dat ek en jy ook een is. Ons is 'n eenheid, ons is 'n liggaam, sê die Bybel. Ons is deel van mekaar. 1 Korintiërs 12 sê, die Heilige Gees doop ons in die liggaam van Christus. Ons word deel van mekaar. Ons moet 'n eenheid wees. En ek gaan jou vanoggend wys hoe ons eenheid God se heerlikheid tentoonstel. Hoe wanneer ons een is, ons God op 'n manier verheerlik wat ek en jy dit nie alleen kan doen nie. Maar hier is die ding wat my en jou een maak, die feit dat ons hom ken. Want as ek hom ken, is hy my fokus. Dis die eerste ding wat ons na mekaar toe trek. Ons almal ken hom. Ons mag mekaar dalk nie so goed ken nie, maar as ons hom ken, is ons besig om een te word. Wanneer ek en jy hom ken, sal ons reageer op wie hy is en op wat hy vir ons gedoen het. Wie ek en jy is, verdwyn ewe skielik, want dit gaan oor wie hy is. Kan ek dit weer sê? As ek en jy hom leer ken, gaan ek verdwyn. As ek en jy besef wat hy vir ons gedoen het, gaan wat jy doen nie meer so baie tel in my lewe nie. Want wat hy doen is baie belangriker en baie groter as wat jy doen. Dan gaan ek begin vergeet van ek en jy, want ons fokus op hom. In vers 4 kom Jesus en hy sê, ek het u verheerlik op die aarde, die werk wat u my gegee het om te doen, dit het ek gedoen. In vers 18 van Johannes 17 kom Jesus en hy sê, dat ek net soos u my in die wêreld gestuur het om 'n werk te doen, so stuur ek hulle. Wat het Jesus kom doen? Jesus het gekom om God te verheerlik. Ek het u op die aarde verheerlik, ek het na u gewys. Net soos u my gestuur het, stuur ek hulle. Om wat te doen? Om na God te wys. Ek en jy is op die aarde. Ons is gered, hy het ons gekies as sy kinders, sodat ek en jy hom kan verheerlik. Om God te verheerlik beteken om na hom te wys. En ek en jy kan hom bekend maak, net as ons hom ken. Het is onmoontlik om hom bekend te maak, as ek en jy hom nie ken nie. Ken jy hom? Het jy 'n intieme verhouding met hom? Johannes 17 vers 5 sê, en nou Vader, verheerlik my by u self,
met die heerlikheid wat ek by u gehad het voordat die wêreld was, kan ek net weer gou dit sê, Jesus het bestaan voordat die wêreld bestaan het. Jesus is ewig saam met God. Vers 8, want die woorde wat u my gegee het ek aan hulle gegee, en hoor hier, en hulle het dit ontvang, en waarlik erken dat ek van u uitgegaan het, en hulle het geglo dat u my gestuur het. Jesus sê, Here, hierdie disippels wat saam met my hier in die tuin bid, u het hulle vir my gegee. Ek het vir hulle u woord gegee, ek het hulle die waarheid van u woord geleer, ek het vir hulle vertel, ek het my bes gedoen om hulle te leer en om in my voetspore te volg. Ek het hulle gegee wat u my gegee het om vir hulle te gee. Dan sê hy, hulle het geglo dat u my gestuur het. Ons het net nou dit gelees, dat om hom te ken, is ewige lewe en Jesus Christus wat hy gestuur het. Hier sê hy, as hulle werklik erken dat ek van u uitgegaan het en hulle het geglo dat u my gestuur het. Mense wat glo dat God Jesus gestuur het, word een, want ons ken hom en ons glo dat Jesus deur die Vader gestuur is. Vers 9 tot 11 sê, ek bid vir hulle, ek bid nie vir die wêreld nie, vir die wat u my gegee het, omdat hulle aan u behoort, en alles wat myne is uwe, en alles wat uwe is myne, en ek is in hulle verheerlik, en ek is nie meer in die wêreld nie, maar hulle is in die wêreld. Ek kom na u toe, Heilige Vader, bewaar in u naam die wat u my gegee het, beskerm hulle. Hoekom? Sodat hulle een kan wees, net soos ons. Jesus bid, Vader, hierdie wat u my gestuur het, hierdie wat u leer ken het, hierdie wat glo dat u my gestuur het, ek bid vir hulle. Hulle bly in die wêreld agter om aan te gaan met die werk. Ek bid vir hulle, Here, ek bid dat u hulle sal bewaar, sodat hulle een sal wees, net soos ek en u een is. Kom bid Jesus dat die Vader ons bewaar, want daar is 'n dief wat kom om te steel en te slag en te verwoes. En ek wil vir jou sê, behalwe vir die feit dat hy in my en jou lewe die volheid van dit wat God vir ons droom en oor ons dink wil steel, wil die duiwel ons eenheid steel, want as ons nie een is nie, verteenwoordig ons hom nie goed nie. As ons nie een is nie, wys ons nie mooi na hom toe nie. Jesus vra die Vader om sy disippels te beskerm. Die Passion vertaling sê, Holy Father, I am about to leave this world to return to you, to be with you, but my disciples will remain here. So I ask that by the power of your name, protect each one that you have given me and watch over them so that they will be united as one, even as we are one. Hoor gou wat sê hy, terwyl ek het lees. Hy sê, Father, I pray, by the power of your name, protect each one and watch over them so that they will be united as one, even as we are one. Hy sê, Here, beskerm elke een, sodat hulle een kan wees, soos wat ons een is. Verdeeldheid in die kerk begin nie by 10 ouens nie. Dit begin by 1. Daarom bid Jesus, beskerm elke een, sodat hulle een kan wees. Hoor wat ek vanoggend hier raak sien. Hoekom het ek dit nie gesien terwyl ek voorberei? Hoor wat ek vanoggend hier raak sien. God se beskerming in my en in jou lewe, individueel, my en jou kennis van wie hy is, my en jou glo dat God hom Jesus gestuur het, my verbinding aan God maak dat ons een is.
Want omdat ek aan hom verbind is, en Christian aan hom verbind is, en Kobus aan hom verbind is, en Lydia en Laurie aan hom verbind is, en Isak aan hom verbind is. Sien, Jesus bid dat hy jou sal beskerm, sodat ons een sal wees, want die vyand gaan een ou aanval, om verdeeldheid te bring. Daardie ou se gesindheid vermenigvuldig met tyd, maar eenheid is iets wat nie tussen ons gebeur nie, eenheid is iets wat in my hart begin. In vers 14 tot 19 sê hy het vir hulle die woord gegee, en die wêreld sal hulle haat, maar ek bid dat u hulle nie uit die wêreld sal wegneem nie, dat u hulle van die bose sal bewaar. Weer bid Jesus, beskerm hulle. Dan sê hy, hulle is nie in die wêreld nie, net soos ek nie van hierdie wêreld is nie. Dan kom hy en hy sê, heilig hulle in u waarheid, u woord is die waarheid, soos u my gestuur het, so stuur ek hulle, en ek heilig myself vir hulle, sodat hulle ook in waarheid geheilig kan wees. Jesus bid en hy sê, Here, sit hulle een kant vir u gebruik, sit hulle een kant vir dit wat u wil doen in hulle lewe. Vader, heilig hulle. Wat beteken dit om heilig te wees? Dit beteken om die woord se standaard, my lewe se standaard te maak. Ek meet nie die Bybel en besluit wat wil ek daarvan in my lewe aanpas nie. Ek vat die Bybel en ek pas my lewe by daardie standaard aan, want God het my gekies om uit te staan. God het my en jou gekies om anders te wees. Ek wou gekyk het of daar Smarties in die huis is, want as jy daai boksie Smarties so uitskit, dan is daar 'n klomp verskillende kleure. En dan wou ek gesê het, God kies ons almal, maar die wat besluit om die woord wat hy tot ons spreek aan te neem, om in hom te glo en om hom te ken, die sit hy een kant, sodat ek en jy hom kan verheerlik. Wat beteken dit as Petrus sê, wees heilig, want ek is heilig? Hy sê, God sê, wees heilig, want ek is heilig. Om heilig te wees soos wat God heilig is, beteken dat die goed wat God haat, gaan jy ook haat. Dis 'n maklike som. God haat sonde. Daarom gaan ek ook sonde haat. Daarom gaan ek ook 'n anderster lewe leef. Daarom gaan hulle, wanneer hulle my by die fabriek sien, maar daai ou lyk anders as al die ander. Hoekom? Want hy ken hom en hy glo dat die Vader Jesus gestuur het. Hy sê, soos u my gestuur het, stuur ek hulle om die goeie nuus te verkondig, om na hom te wys, om hom te verheerlik. Kan jy die goeie nuus verkondig elke oomblik, elke dag van jou lewe? Nee. Jy kan dalk, ek kan nie. Want ek besef Vrydagmiddag op 'n stadium, nadat ek Vrydagoggend na 'n vulstasie toe gery het en petrol gekoop het vir die grassnyer, daar was so 3 liter petrol in die jerrycan, toe die ou vir my R300 se diesel by die 3 liter petrol gegooi in die jerrycan, wat natuurlik veroorsaak dat ek dit nie in my Fortuner kan gooi nie, en ook nie in die grassnyer kan gebruik nie. So ons het toe R300 se diesel petrol, pressal, in die trein gegooi, en nuwe petrol gekoop. Ek het dit min of meer verloor. Nou die van julle wat my nou nie so goed ken nie, sal dit nou nie glo nie. Maar die wat my nou 10 jaar ken, en my al hier en daar op 'n slegte dag gevang het, my vrou glo hierdie storie. Ek het dit verloor, dis hoekom my stem so is vanoggend. Ek het dit verloor. In my kar geklim en daar by 'n ander garage van petrol koop. Teruggery en vir hulle gaan vertel, die ander garage se toestrook is goedkoper as hulle sin, hulle diens is beter, hulle mense is vriendeliker en hulle ore werk mooier. Hy is toe gekom, Thomas petrol gegee, in my kantoor gesit om klaar voor te berei vir vanoggend en besef, jy terg jouself. Wie wat? Ek sal 'n maand moet wegbly by die spesifieke garage, voordat ek daar stop en met een van daardie petroljoggies die liefde en die genade van Jesus probeer deel. Want hoe ek opgetree het my soos al die ander mense laat lyk.
Want dit wat ek gedoen het, het God nie verheerlik nie. Daarom het ek op daardie stadium nie opgetree soos die heilige persoon wat Jesus gesê het ek moet wees. Die feit dat die pastoor dit verloor het Vrydagoggend gee jou nie die toestemming om dit 3 keer te verloor hierdie week. Jesus sê, heilig hulle. Vers 20 en 21 kom hy en hy sê, maar ek bid nie vir hulle alleen nie, maar ook vir die wat deur hulle woord in my glo. Hier bid hy nou vir jou. Hy het vir sy disippels gebid, Here, hulle ken U sodat ewige lewe. Hulle glo dat U my gestuur het. Ek het vir hulle U woord gegee. Hulle glo dit. Hulle het dit aangeneem. Hulle glo dat U my gestuur het. Ek vra, Here, heilig hulle deur U woord. Sit hulle eenkant vir U spesifieke doel en werk. Maak hulle skoon, reinig hulle, help hulle dat hulle manier van leef na U toe sal wys. En dan sê hy, maar bid nie net vir hulle nie. Ek bid ook vir al die wat deur hulle woord na U toe sal kom, dat almal een mag wees, net soos U Vader in my en ek in U. Dat hulle ook een mag wees, sodat die wêreld kan glo dat U my gestuur het. Hoor wat sê die Passion Translation, I pray for them all to be joined together as one, even as you and I, Father, are joined together as one. I pray for them to become one with us, so that the world will recognize that you sent me. Hoor gou hier, wanneer ek en jy, omdat ons hom ken, en omdat ons die woord toelaat om ons lewens te verander, nader aan mekaar leef, en soos een begin lyk, want ons glo in dieselfde God, ons leef dieselfde woord van God, dan gaan mense wat na ons kyk, glo, dat Vader hom gestuur het. Jy sien, eers leer ek hom ken, en ek leer om te glo dat Vader Jesus gestuur het. Dan soos wat ek verander in my kennis van God, begin ek en jy op dieselfde plek fokus, en dit veroorsaak dat wanneer mense na ons kyk, hulle kan sien dat ons glo. Die Bybel sê dat hulle sal glo dat U my gestuur het. Die wêreld glo dat Vader Jesus Christus gestuur het om vir ons te sterf, wanneer ek en jy in eenheid leef. En waar vind ons hierdie eenheid? Hierdie eenheid word gevind in die liefde van God ons Vader, wat ons so lief gehad het, dat hy sy eniggebore seun gestuur het, sodat niemand verlore moet gaan nie, maar dat elkeen gered kan word, dat die wat in hom glo, nie verlore moet gaan nie, maar dat ons gered kan word. Ons vind hierdie eenheid in wie Jesus is en sy werk aan die kruis. Dit is so 'n mooi prentjie as jy na die beeld van die kruis kyk en jy besef, hierdie kruis het 'n horisontale, 'n vertikale en 'n horisontale hout. Jy sien, die kruis praat van versoening tussen my en God en versoening tussen my en mense. Dis onmoontlik dat ek en jy as een liggaam, as boeties en sissies van mekaar, kan leef, as ons nie begin om te besef, ons is almal in hom nie. Wanneer hy ons met hom versoen, word ons met mekaar versoen. In die leiding van die Heilige Gees vind ons eenheid. Dis waar ons eenheid vind. Hierdie eenheid is 'n uiterste belangrike beginsel in elke Christen se lewe. Eenheid is 'n fundamentele gesindheid van ons Christendom, want Vader beskerm my sodat ons een kan wees. Ek glo dat hy Jesus gestuur het, hy beskerm my sodat ons een kan wees, en wanneer ons een is, sal die wêreld glo dat hy hom gestuur het. Dan maak Jesus 'n baie belangrike stelling, en ek haas. Hy maak baie belangrik stel, hy sê, jy laat hulle een wees, soos wat ek en U een is. Jy sien, hy sê, laat hulle een wees, soos ek en U een is. God is 'n eenheid, Vader, Seun en Heilige Gees. Genesis 1:26 sê, en God het gesê, laat ons mense maak na ons beeld en gelykenis. Laat ons mense maak om soos ons te wees. Die drie-eenheid sê, laat ons mense maak na ons beeld en ons gelykenis. Jy sien,
Jesus was betrokke by die skepping, want Kolossense 1 sê, want in hom is alle dinge geskape, wat in die hemel en op die aarde was, wat sienlik en onsienlik is, trone sowel as heerskappye en owerhede en magte, deur alle dinge is deur hom en tot hom geskape. Jesus was betrokke by die skepping. Genesis 1 sê, die gees van God het oor die aarde gesweef. Die Heilige Gees was betrokke by die skepping. Hulle het dit saam gedoen, daarom bid Jesus, laat hulle een wees, soos ek en u een is. God gebruik eenheid om sy grootheid en sy majesteit tentoon te stel. Daar so gestruggle en 'n gestry oor is daar nou 'n drie eenheid? Is dit drie? Is God drie of is God een? En hoe meer mense ek na luister wat dit probeer verduidelik, hoe minder mense kry dit reg. Because the fact that God is a triune God, Father, Son and Holy Spirit, is its majesty. Dis groter as wat ek en jy kan besef, but it's also mystery. Ek en jy sal dit nie verstaan nie. Ons kan dit nie verduidelik nie, maar ek sien soveel keer in die Bybel, dat die Bybel Vader, Seun, Heilige Gees, Vader, Seun, Heilige Gees, by mekaar noem. Dis drie persone, is een God. Drie persone, een God. Dis die probleem wat ons het met dit wat die Jehova getuie glo, hulle glo dit nie. Hulle glo, daar kan baie gode wees, en as jy reg leef, kan jy een van hulle word. Die Mormone glo ook nie in dit nie. Die Mormone glo dat God God is, en Jesus was sommer maar net iemand, wat deur God gebruik is. God is 'n eenheid, drie persone, wat in eenheid is, hulle doen dit wat hulle doen, saam. Die Vader was betrokke by Jesus se doop, die Heilige Gees was betrokke by Jesus se doop, Jesus was betrokke by Jesus se doop. Julle moes nog gesmile het. Ek het dit gesê dat julle net almal wakker word, wakker bly. Genesis 2 vers 18, 21 en 21 tot 24, ek gaan dit nie lees nie, kom, en hy sê, en God het besluit, dat dit nie goed is vir die mens om alleen te wees nie, en hy het vir hom 'n helper gemaak, een net soos hy, wat by hom pas. En dan sê hy, en die man sal sy vader en sy moeder verlaat, en die vrou. Hy sê, and mankind, hoor, mankind will leave his father and mother. So is nie 'n kwessie van, ja, die Bybel sê die man moet sy vader en moeder verlaat, en ek mag nog by my ma wees. Nee, mankind will leave their father and mother, en hulle sal mekaar aankleef, en wat wees? Een vlees. Nou sê mense, is onmoontlik dat God drie persone kan wees. Wel, ek en my vrou is een, sê die Bybel, al is ons twee. Want God werk in eenheid. Die seën van die huwelik word gevind in eenheid. Daarom wil ek vir jou sê, as jy getroud is, onthou jou eenheid in die huwelik word gevind en ken hom. Glo dat Jesus gestuur is. En maak jou fokus hom. Want as God jou fokus is, en God jou vrou se fokus is daar eenheid. Daar kom verdeeldheid, wanneer die een fokus op God is prioriteit, en die ander een fokus op iets anders is prioriteit. Dit is presies dieselfde in die liggaam van Christus. Ons moet een wees. Ons verbintenis aan mekaar begin by ons verbintenis aan Jesus. Ek maak klaar, en ek gaan vra dat Etienne, as jy kan, dat jy gou hier sal kom, en dat Rikus gou hier sal kom, en dat Lydia gou hier sal kom, asseblief, en Marlies, julle gou, ek moes hierdie met julle gereël het voor die diens, maar ek het met ander goed gesukkel, so ek het nie, so hierdie gaan improv wees, ek hoop julle is gereed hiervoor, dit gaan pret wees. Ok, so, staan net hier naby, ek gaan nou vir julle sê, moet nou nie vir hulle kyk nie, kyk gou vir my, en so, ons verbintenis aan mekaar begin by ons verbintenis aan Jesus. Dat almal een mag wees,
soos ek en u een is. Ons eenheid begin, moenie vir hulle kykie. Kyk vir my, ek's mooier as hulle almal. Ons verbintenis begin by ons verbintenis aan die godheid. Ons verbintenis, ons eenheid gebeur wanneer ek en jy ons elkeen individueel aan God se woord verbind. Wat die Bybel sê is die standaard, nie hoe ek of jy daaroor voel nie, wat die Bybel sê is die standaard. Ons eenheid, ons verbintenis gebeur wanneer ons dieselfde prioriteit het. Eenheid is iets wat gebeur wanneer ons almal aan hom verbind. Elkeen alleen. Eenheid is iets wat gebeur wanneer elkeen van ons aan die woord verbind. En eenheid is iets wat gebeur wanneer ons aan God se sisteem vir eenheid, die kerk, verbind. Jy sien, eenheid word sigbaar wanneer ons almal vir God kyk, wanneer ons almal ons lewens volgens die woord in rig, en wanneer ons almal aan mekaar verbind. Kry 'n mikrofoon, asseblief. Sorry, jy kan vir my aansit asseblief. Kry vir julle elkeen 'n mikrofoon. Handelinge 1 vers 14 sê, hulle het almal eendragtig volhard in gebed en in smeking. Hulle het met een hart gebid. Die Passion Translation, die Amplified sê, they were in one mind and in one purpose. Die Passion Translation sê, they had, jy kan maar hierbo bly. Die Passion Translation sê, they had one passion. Ek vra vanoggend, wat gryp jou hart aan? Want as dit God is, gaan ons in eenheid wees. Nou hier is ook heel vraag. Ek sê, jy ons moet die eerste stuk die terug aan, en dan die tweede stuk die nee, kom sê. Alright, ek gaan jou vraag, om jou favorite songs, jou gunsteling praise and worship. En elke een sy eie. Ek het nou met hulle gesels en hierdie ouens love dit om te sing. So ek wil vir hulle vra om hulle favorite song vir julle te sing. Hulle gunsteling worship song of praise song, wat een jy ook al wil sing. Is dit reg? Is julle reg? OK, kan ek tel? Moenie so bekommerd lykie. Ja, hulle het nog nooit so skaam gelyk soos wat hulle nou lyk nie, né? Is julle reg daarvoor? Moenie worry nie, hulle neem julle nog af. OK, een, miskien moet ek saam met julle sing, ek moet net besluit wat gaan ek sing. Ek jou net kies nie. 1, 2, 3. This is amazing grace, this is unfailing love, that you would take my place. Hoekom sing julle nie saam nie? Saam met wie wil sing? Chaos. Jy sien wanneer kerk iets is wat hy doen wat hy wil doen en hy doen wat hy wil doen en sê en ek doen net wat ek wil doen want dit gaan oor my, dan is ons nie in eenheid nie. Maar wanneer kerk iets word wat op hom fokus, want hy regeer, wanneer kerk iets word wat sê, dit gaan oor u, ek fokus op u, dan kom ons by mekaar en ons sê, dit gaan oor hom. Dit gaan oor hom, dit gaan oor sy grootheid, dit gaan oor sy almag, dit gaan oor wie hy is, want om hom te ken maak ons een. Om sy woord te vat en dit te lees en dit toe te pas, nie aan te pas nie, maak ons een. Jesus bid, Vader, bewaar elke een, sodat hulle een kan wees. Die werk van eenheid is nie wanneer ons by mekaar kom en saam kuier nie. Die werk van eenheid is die gesindheid wat in my hart begin, wat sigbaar word wanneer ons saam kuier.
Jy kan saam met mense kuier elke dag van jou lewe en nie in eenheid wees met hulle nie. Jy kan saam met iemand bly vir die laaste 20 of 25 of 35 of 70 jaar van jou lewe en nie in eenheid wees nie, omdat jy nie een fokus het nie. God is ons fokus vir eenheid. En Christus, kan jy ons asseblief help, dat ons net kies wat ons sing. En dan sing ons, hoor wat gebeur, wanneer ons op dieselfde note en op dieselfde woorde fokus. As ons allemaal dieselfde bladsy voor ons het, van die boek van die Bybel, en as ek praat van die bladsy, praat ek nie van 'n bladsy nie, ons moet allemaal dieselfde stukkie lees nie. Maar as ons allemaal die woord van God, die standaard in ons lewe maak, en ons allemaal op hom fokus, want om hom te ken is die ewige lewe. En ons allemaal hom toelaat om in ons lewe te werk. Ons eenheid word nie gevind in die feit dat ons altyd oor alles saamstem nie. Ons eenheid word nie gevind in die feit dat ons mekaar aanvaar, al irriteer ons partykeer mekaar nie. Ons eenheid word gevind in wie God is. In die eenheid wat daar tussen die Vader, die Seun en die Heilige Gees is. Hemelse Vader, ek bid dat U ons help om een te wees. Dat ons eenheid iets sal wees wat sal gebeur, omdat U goed is in ons lewe. En omdat U woord die standaard is in ons lewe. Bid dat Here in Jesus naam. Amen. Hoop jy is